Goedemorgen, broers en zusters. Mijn gebed is dat ons vandaag die wonder van Jezus' opvaarding naar die hemel toe sal raak sien. Dat ons weer daardoor getroost kan worden en kan weet dat onze verlosser een trooster het wat vir ons in die hemel ook intree in gebed en dat ons veilig is in sy hande. Kom ons begin ons eredienst hier saam te sing uit Psalm 19 en daarna gaan ons die seën van die Here ook ontvang. Geliefdes, ons hulp is in die naam van die Here wat die hemel en die aarde gemaakt het. Genade en vrede vir julle van God ons Vader en ons Here Jesus Christus deur die krachtige werking van die Heilige Gees. Amen. Kom ons antwoord op die seën van die Here wat ons nou ontvang het deur saam te sing uit Psalm 118 en daarna gaan ons saam ook ons geloof bely. Volg hom in sy gange.
wanneer ons saam ons geloof bely, dan word ons hart eintlik gevul met hierdie blydskap, want ons weet God drie enig is ons Vader. Hy sorg vir ons. Hy het sy Heilige Gees vir ons gegee sodat hy altyd by ons kan bly. Kom ons bely daarom ook ons geloof in God drie enig. Ek glo in God die Vader, die Almagtige, die Skepper van hemel en aarde. En ek glo in Jesus Christus, sy eniggebore Seun ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore uit die Maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het en begrawe is, en al die angste tot in die dood te ondergaan het. Wat op die derde dag weer opgestaan het uit die dood, opgevaar het na die hemel, en hy sit aan die regterhand van God, die Almagtige Vader waarvandaan hy weer sal kom, om die lewendes en die dooies te oordeel. Ek glo in die Heilige Gees. Ek glo aan 'n heilige algemene Christelike kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergewing van ons sondes, die opstanding van my en jou liggaam, en ek glo in 'n ewige lewe. Geliefdes, wanneer ons die wet van die Here lees, dan mag ons dit net uit gewoonte doen nie. Ons wil onsself verootmoedig voor die Here. Daarom, wanneer ons die wet van die Here lees, sien hoe sondig ons is. Sien waar ons ons redding in Christus vandaan kry en ook uit dankbaarheid vir hom wil leef. Kom ons kyk na die wet van die Here ook uit hierdie nuwe perspektief, sodat ons daardeur ook aangeraak word. Luister na die wet van die Here saam met my uit Deuteronomium 5 vanaf vers 6. Die Here het gesê, ek is die Here jou God, wat jou uit Egipte uit die plek van slavernij bevry het. Jy mag naas my geen ander gode hê nie. Jy mag nie vir jou beeld of enige afbeelding maak van wat in die hemel daarbo, of op die aarde hieronder, of in die water onder die aarde is nie. Jy mag hulle nie vereer of dien nie, want ek, die Here jou God, is onverdeelde trou aan my. Ek reken kinders, die sondes van hulle vaders toe, selfs tot in die derde en vierde geslag van die wat my haat, maar ek betoon my liefde, tot aan die duisendste geslag van die wat my lief het en my gebooie gehoorsaam. Jy mag die naam van die Here jou God nie misbruik nie, want die Here sal die een wat sy naam misbruik nie ongestraf laat bly nie. Jy moet die Sabbatdag so deurbring dat jy dit heilig hou, soos die Here jou God jou beveel het. Ses dae met jy werk en alles doen wat jy moet, maar die sewende dag is die Sabbat van die Here jou God. Dan mag jy geen werk doen nie. Nie jy of jou seun of jou dogter of die man of vrou wat vir jou werk, of enige dier van jou of die vreemdeling wat by jou is nie, sodat jou werksmense kan rus soos jy. Jy moet daaraan dink dat jy in Egipte slaaf was, en dat die Here jou God jou deur sy groot krag en met magtige dade daaruit bevry het. Daarom het die Here jou God jou beveel om die Sabbatdag te onderhou. Eer jou vader en jou moeder, soos die Here jou God jou beveel het. Dan sal jy 'n lang lewe hê en sal dit goed gaan met jou in die land wat die Here jou God vir jou gee. Jy mag nie moord pleeg nie. Jy mag nie egsbreek pleeg nie. Jy mag nie steel nie. Jy mag nie vals getuienis teen ander gee nie. Jy mag iemand anders se vrou begeer nie. Jy mag nie sy huis begeer nie, ook nie sy grond, sy slaaf of slavin, sy bees of donkie of enigiets anders wat aan hom behoort nie. Kom ons antwoord op die wet van die Here deur ook nou saam te bid. Ons Vader, as ons voor U buig en dink aan ons oortredinge, dan weet ons dat ons hierdie week ook U wet weer oortree het. Maar hoeveel is U genade nie vir ons nie, dat Jesus Christus selfs daarvoor betaal het. Wanneer ons daaraan dink, dan dink ons ook aan wat Johannes skryf in 1 Johannes, dat ons ons sonde aan U kan bely en U sal dit ook vergewe. En daarom wil ons voor U buig. Here, deursoek ons harte. Vat weg dit wat skeiding maak tussen U en ons. Dankie dat U ook vir ons die wonderlike boodskap gee van Jesus wat opgevaar het na die hemel toe. En hy doen juist dit ook by U. Hy pleit vir ons. Hy bid vir ons. So
zodat U altijd zal aanhou om ons Vader te wees. En ons weet sy gebed word verhoor omdat hy vir ons sondes gesterf het. Vader, lei ons nou deur die Heilige Gees, sodat ons U woord mag hoor. Ons weet U werk altyd met ons deur die Heilige Gees. U Gees is nooit van ons al weg nie. Maar werk in besonder ook nou deur ons, wanneer ons luister na U woord. Ons bid dit om Jesus Christus se naam. Amen. Kom ons berei ons self ook nou voor, deur weer saam te sing. Kom ons sing saam uit Psalm 103 en daarna gaan ons lees uit die Here se woord. Broers en susters, kom ons raak stil en ons luister ook na wat die Here ons wil leer uit sy woord vandag. Ons gaan vandag uit twee gedeeltes lees. Eintlik van dieselfde skrywer, een is Lukas 24 vers 50 tot 53 en die ander gedeelte is Handelinge 1 vers 9 tot 11. Lukas het al twee boeke geskryf en ons gaan saam lees eerste uit Lukas 24. Kom ons lees saam vanaf vers 50. Daarna het hy hulle uit die stad uitgelei tot by Betanië. Daar het hy sy hande opgehef en hulle geseën. Terwyl hy hulle seën, het hy van hulle af weggegaan en is hy in die hemel opgeneem. Hulle het hom aanbid en met groot blydskap na Jerusalem toe teruggegaan. Daar het hulle die hele tyd by die tempel gebly en God geprys. Volgende gedeelte wat ons saam lees is Handelinge 1 van vers 9 tot vers 11. Nadat hy dit gesê het, is hy opgeneem terwyl hulle dit sien. En 'n wolk het hom weggeneem, sodat hulle hom nie langer kon sien nie. Terwyl hy weggaan en hulle nog stip na die hemel kyk, het daar skielik twee mans in wit klere by hulle gestaan. Die sê toe vir hulle, Galileërs, waarom staan julle so na die hemel en kyk? Hierdie Jesus wat van julle af na die hemel toe opgeneem is, sal net so terugkom, soos julle hom na die hemel toe sien opgaan het. Broers en susters, in die volgende week gaan ons weer dink aan die hemelvaart van Jesus Christus. En dink net 'n bietjie wat 'n wonderlike geleentheid moes dit vir die disippels gewees het nie. Hulle het moes 'n mengelmoes van emosies ervaar het toe hulle daar gestaan het en Jesus het opgevaar na die hemel. Ons kan amper nie een emosie uitsonder wat hulle moes gevoel het nie. Hulle was bly omdat Jesus by die Vader is,
Maar hulle was sekerlik ook angstig, bang, omdat hulle nie weet wat van hulle gaan word as Jesus nie meer by hulle is nie. Voel ons nie baie keer ook so nie? Amper so stom geslaan deur ons gebeurtenisse in ons lewe, dat ons nie kan dink nie, dat ons nie eer kan beweeg nie, want al hierdie emosies oorrompel ons, en dis wat hierdie disippels gevoel het, bang, angstig, blydskap, alle emosies. Weet jy, as jy so voel, partykeer in jou lewe of dalk vandag, dat jy net nie weet wat jy vorentoe gaan doen nie, dat jy amper net kan staan en kyk, dan wil die Heere jou ook troos deur hierdie boodskap van sy hemelvaart. So kom ons kyk vandag, wat het troos dit vir ons as gelowiges ook gee. Die hemelvaart van Jesus moes eintlik 'n skouspelagtige gebeurtenis gewees het. En daarom kan ons die vraag vra, maar hoekom word daar so min in die Bybel van die hemelvaart van Jesus Christus gemaak? Die feit dat daar so min eintlik oor die hemelvaart in die Bybel geskryf word, het eintlik 'n lekker slaanstok vir die ateëste geword. Want hulle sê, hoe is dit dat dit waar is en daar word so min daar oor gepraat? En dit is so dat daar min oor die hemelvaart gepraat word. Net Lukas vertel dit in die vier evangelies en onthou hy is dieselfde skrywer in Handelinge ook. Maar toch het Jesus het ook, soos Johannes dit in die evangelie van Jesus volgens Johannes, Johannes 20 vers 17 staan daar, dat Jesus sy eie hemelvaart voorspel het. En dis nie al plek in die Bybel waar daar van die hemelvaart van Jesus gepraat word nie. In 1 Timoteus 3 vers 16 praat Paulus byvoorbeeld daarvan en hy sê dat Jesus opgevaar het na die hemel toe. Ons kan ook dink aan 1 Petrus 3 vers 21 waar Petrus sê dat Jesus opgevaar het na die hemel toe. So daar is eintlik betreklik min plekke in die Nuwe Testament waar daar gepraat word van die hemelvaart van Jesus Christus. Maar omdat verskillende skrywers, Lukas, Paulus, Petrus en selfs ook Johannes daarvan getuig, glo ons dat dit 'n historiese feit is. Dis nie net op een spesifieke plek waar daar getuig word, maar verskillende skrywers het daarvan getuig. So ons aanvaar dat dit 'n historiese feit is. Maar dan die vraag, hoekom nie al die skrywers in die Nuwe Testament. Dit is dan so skouspelagtige gebeurtenis, hoekom vertel almal nie van die hemelvaart van die Jesus Christus nie? Omdat dit nie die hoof fokus is nie. Soos die engele die disippels aandag amper afgetrek het van die hemelvaart af. Hulle staan daar verstom en die engele kom en hulle trek hulle aandag af. So word ons aandag ook eintlik daarvan afgetrek deur die min kere wat dit opgeteken is en ons word gefokus op die belangrikste, die klimaks van die hemelvaart. En dit is Jesus leef. Hy regeer. Hy is daar in die hemel en hy sit aan die regterhand van God. En dit is hoekom die disippels hom onophoudelik eintlik wil prys. Toe hulle Jesus gesien het opgevaar het na die hemel toe, en die engele kom by hulle en hulle skrik hulle eintlik 'n bietjie wakker en sê fokus op Jesus wat in die hemel leef, dan gaan die disippels en hulle prys God. Hulle besef, Jesus is die Christus. Hy leef. Daar word van dit gepraat in Lukas 24, waar Lukas rapporteer en sê, hulle het hom aanbid en met groot blydskap na Jerusalem toe teruggegaan. Daar het hulle die hele tyd by die tempel gebly en God geprys. Die disippels het uiteindelik besef wat aan die gebeur is. Hierdie Jesus leef. So kom ons kyk 'n bietjie uit hierdie gedeeltes wat ons gelees het. Wat is die wonder wat hulle in hierdie geskiedenis ook raak gesien het? Ons lees in Lukas dat Jesus sy disippels geseën het terwyl hy opgevaar het na die hemel. Dit is eintlik wonderlik nie om te dink dit vir jou voor te stel dat Jesus opvaar na die hemel toe en terwyl hy opvaar seën hy sy disippels. En die verbuiging van die werkwoord wat gebruik word vir Jesus wat sy disippels seën, sê dat hy hulle eenmaal geseën het,
maar hulle is nog steeds geseend. So hy het eenmaal hulle geseend toe hy opgevaar het na die hemel toe, maar hierdie seën bly by hulle. Wat 'n groot oomblik moes nie vir hulle gewees het nie. Jesus, hy wat gesê het, hy is die seën van God. Hy het gesterf. Hy is begrawe. Maar dan het hy ook opgestaan uit die dood uit. En vir 40 dae het hy vir hierdie disciples gewys dat hy die seën van God is. Hy leef. En nou vaar hy op na die hemel toe terwyl hy sy disciples seën. En wanneer hulle dit alles gesien het, kan hulle weet, Christus leef. Hy is in die hemel en hy leef. En hierdie seën wat hy oor hulle uitgespreek het, dit sal vir altyd by hulle wees. En weet jy wat so wonderlik oor hierdie seën van Jesus wat hy uitgespreek het? Is hy dit nie net vir die disciples gegee nie? Die disciples is 'n verteenwoordiger van die hele kerk. So ek en jy ontvang ook hierdie seën van Jesus Christus. Hy het ons ook geseën terwyl hy opgevaar het na die hemel toe. Dis wat die hemelvaart ook vir ons beteken. En ons kan 'n idee kry van die seën wat Jesus uitgespreek het. Byvoorbeeld in Efesiërs 1 vers 3, daar sal staan, aan God die Vader van ons Here Jesus Christus kom al die lof toe. Hy het ons in Christus geseën met al die seëninge van die Gees wat daar in die hemel is. Beteken eintlik dat hy die verhouding tussen ons en God herstel het. Dit is die seëninge van die Gees wat daar in die hemel is. Dink maar 'n bietjie aan die hoëpriesterlike seën in Numeri 6 wat ons elke Sondag uitspreek. Die Here sal julle seën, julle beskerm. Die Here sal tot julle redding verskyn, julle genadig wees. Die Here sal julle gebede verhoor en aan julle sy vrede gee. Dit beteken amper dieselfde, nê, dat die Here by julle sal wees elke dag van julle lewe en dit is wat Jesus doen as hy opvaar na die hemel toe, seën hy sy disippels en sê die Here is by julle. Moenie bekommerd wees nie, God drie-enig is by julle. Daar is nou toegang tot die Vader. Die hemel is nie meer vir julle toegesluit nie. Ek, julle broer, is besig om op te vaar na die hemel toe en die hemel is nou vir julle oop en dit sal oop bly totdat ek terugkom en julle na my toe vat. Dis waarom die disippels dadelik gaan en God prys. Hulle kan sy naam aanroep. Hulle hoef nie bang te wees vir God drie-enig nie, want hy is nou hulle Vader. Daar's 'n nuwe verhouding tussen God en hulle deur die Seun. Hulle het toegang tot die hemel. Dis amper asof Christus die brug is tussen die disippels en die Vader. En die hemel is nou vir hulle oop. Hulle weet, Jesus was so lief vir hulle, en nou sal die Vader ook so lief vir hulle wees, want Jesus is nou by die Vader, en hy bid vir hulle. Jesus is nie passief in die hemel nie. Hy is daar vir my en jou. Dis wat die opvaarding beteken. En uit verskillende gedeeltes kan ons sien wat dit vir ons beteken, dat Jesus nou in die hemel by die Vader is. Kom ons kyk 'n bietjie na net so 'n paar gedeeltes, drie gedeeltes uit die Nuwe Testament, wat dit werklik vir ons beteken dat Jesus opgevaar het en nou in die hemel is. In Johannes 2 vers 1 staan daar, dit skryf ek aan julle, my liewe kinders, dat julle nie moet sondig nie, en as een van julle sondig, ons het Jesus Christus, die regverdige, as ons voorspraak by die Vader. Is wonderlik, nê, wat die hemelvaart van Jesus Christus vir ons beteken. Ons het Jesus wat ons voorspraak by die Vader is. Romeine 8 vers 34 staan daar, wie kan ons veroordeel? Christus Jesus het gesterf. Maar meer as dit, hy is uit die dood opgewek, hy sit aan die regterhand van God, hy pleit vir ons. Hebreërs 7 vers 25, daarom kan hy ook die wat deur hom na God gaan, eens en vir altyd verlos. Hy lewe vir altyd om vir hulle by God in te tree. Uit al drie hierdie
gedeeltes kry ons eintlik een boodskap en dit is dat Jesus vir ons bid. Hy is nou in die hemel en hy bid vir ons. En ons kan 'n idee van hierdie gebed van Jesus kry deur net te kyk na wat het hy voor op aarde vir die gelowiges gebid. Kan byvoorbeeld dink aan Johannes 17 vers 20 tot 21 dat hy gebid het dat sy disippels sy mense een met hom mag wees en een met God drie enig. Ook in Lukas 22 vers 32 bid hy vir Petrus en hy bid vir Petrus dat hy sterk kan bly in sy geloof en ook later dat hy 'n voorbeeld vir die medegelowiges kan wees dat hulle in hulle geloof versterk kan word. En weet jy, so bid Jesus nog steeds vir ons. Hy is nou, terwyl ons hier sit, terwyl jy saam met jou broers en susters in die kerk sit, is hy besig om vir jou te bid. As jy uitstap, jy is in jou kar, jy is in jou omstandighede, jy is bekommerd oor jou geliefdes wat siek is. Jy is bekommerd oor jou eie gesondheid. Jy is bekommerd oor wat ook al in jou lewe gebeur. Dan kan jy weet, Jesus is op daardie tydstip besig om vir jou te bid. Ek het niemand anders te nodig nie. Want Christus, my middelaar, bid vir my. En hoor net hoe mooi stel ons belydenis dit, wanneer Jesus vir ons bid, daar staan, as ons dus moes soek na ander middelaar wat ons goedgesind sou wees, wie sou ons dan kon vind wat groter liefde vir ons sou hê as hy wat sy lewe vir ons afgelê het, selfs toe ons nog sy vyande was. Christus, wat jou lief het, wat vir jou sondes gesterf het, is besig om vir jou te bid. En as ek en jy dit besef, as ons besef, ons het 'n middelaar in die hemel, ons trooster wat nou besig is om vir ons te bid, en hy bid sy Vader, wat vir hom so oneindig lief is, dan kan ons gemoedsrus hê, selfs in ons omstandighede, want ons weet, hy bid 'n gebed wat altyd verhoor sal word, hy bid volgens die wil van sy Vader, en as hy vir my en jou bid, dan raak ons probleme selfs makliker om te hanteer, makliker om die gesig te staar, want ons weet, die Here bid vir ons. Maar weet jy, Christus se hemelvaart gee ook vir ons 'n ander uitkyk op ons omstandighede. Toe die disippels Jesus gesien het opvaar na die hemel toe, het hulle geweet, hy is nie net 'n mens nie, hy is ook God. En ons weet, Jesus het met sy menslike liggaam opgevaar na die hemel toe, maar met sy Godheid is hy alomteenwoordig, is hy nou hier by ons. En omdat hy met sy menslike liggaam nou in die hemel is, beteken dit vir ons dat hy plek vir ons in die hemel gereed maak. So as ek en jy vandag doodgaan, is daar reeds plek vir ons in die hemel gereed gemaak. Hy is die brug tussen ons in die hemel, soos het ons gesê het. Die hemel is nie nou meer vir my toe nie, ons het hom, en sy lichamelike lichaam, sy menslike lichaam, wat nou in die hemel is, is 'n teken daarvan, dat ek en jy hom het. Ek en jy is reeds burgers van die hemel. Daar staan in Filippense 3 vers 20, maar ons is burgers van die hemel, van waaraf ons ook Jesus Christus as ons verlosser verwag. Deur die krag waarmee hy alles aan homself onderwerp, sal hy ons nederige liggame verander, soos sy verheerlikte liggaam te wees. Geliefdes, as ek en jy hemelse burgers is, as ons kinders van die Here in die hemel is, dan is het vanselfsprekende dat dit eintlik ons uitkyk op die hier en nou ook verander. Ek en jy leef nie meer net vir vandag nie. Ek en jy leef nie net om ons self gelukkig te maak en vir ons self 'n pad oop te veg in hierdie lewe nie. Maar ons het 'n ewigheidsperspektief. Ons leef as burgers van die hemel hier op aarde. Ek leef as 'n verloste kind van die Here. En ek weet my verlosser lewe en hy gaan weer kom om my te kom haal. En daarom gaan my lewe nie nou net oor myself nie, maar oor hom.
Ek is besig om eintlik oor hierdie brug te beweeg na die Vader toe, en hoe meer ek heilig word, hoe meer ek soos Christus word, hoe meer is ek op pad oor hierdie brug tot by my verlosser. En dit doen ons deur die werking van die Heilige Gees. Hy berei my voor vir die ewige lewe. So alles wat in jou lewe gebeur, elke dingetjie, selfs die seer tye, is deel van hierdie brugproses. Hierdie stap wat jy oor hierdie brug gee om by die ewige lewe te kom. En daarom begin ons lewe en ons omstandighede ook vir ons sin maak. Dat die Here al hierdie dinge in ons lewe toelaat sodat jy by hom kan uitkom. En daarom kan ons ook met volharding hierdie wedloop hardloop elke dag van ons lewe. Geliefdes, ten slotte, ek en jy raak soms verstom oor die dinge wat in ons lewe gebeur. Amper soos die disippels wat net kan opkyk, stom geslaan, amper in 'n vriesreaksie. Maar deur die genade van ons Here Jesus Christus leer ons dat hy besig is in ons lewe. En dit geef ons gemoedsrus om te weet dat Christus wat vir ons bid is ook besig om ons voor te berei vir die ewige lewe. Hy is amper besig om saam met ons te stap oor hierdie brug tot in die hemel. Hy maak plek vir ons in die hemel. En ek en jy is op pad na hom toe. So bly vasstaan in jou geloof. Leef elke dag vir die Here, maar met hierdie hoop, met hierdie troos en hierdie wete, Christus bid vir jou. En jy en ek is op pad na hom toe. Ons is burgers van God Drie-enig. Amen. Kom ons bid ook nou saam. Ons almagtige God en hemelse Vader, dankie dat ons nie net hoef te bid nie, maar ons weet ons te verlosser, het trooster in die hemel, en hy bid elke dag vir ons. Dankie dat ons kan weet, u, as ons Vader, het saam met ons verlosser Jesus Christus in die hemel, en u regeer oor ons. U is besig om in ons lewens ook saam met ons hierdie pad te stap, en dis die troos wat ons het hierdie hemelvaar, dat Jesus met sy lichaam in die hemel is, hy berei vir ons plek daarvoor, maar hy is ook deur sy Godheid elke dag deur die werking van die Heilige Gees in ons, by ons. En u stap hierdie pad saam met ons. Here, elkeen van ons in hierdie gemeente het verskillende dinge wat in ons lewens gebeur. Van ons geliefdes is siek. Van ons geliefdes weet ons nie of hulle gaan beter raak nie. Ons omstandighede lyk baie keer donker en ons weet nie wat in ons lewe gaan gebeur vorentoe nie. Ons het amper in ons omstandighede baie keer hierdie spanning dat ons hoop dinge gaan uitwerk, maar ons weet nie of dit dalk gaan misluk nie. En baie keer raak ons dan stom geslaan in hierdie omstandighede. En daarom kan ons nou vandag weet, U is besig om vir ons te bid. En wanneer die Seun vir ons bid, weet ons ook, U is besig om met ons op pad te stap. En maak nie saak wat in ons lewe gebeur nie, dit is in U hande en U sal dit tot ons besvol laat uitwerk. Dankie vir hierdie troos. Vader, gee ook dat ons daaraan sal vashou. Dat ons sal groei in ons geloof en u naam sal loof en prys. Ons bid dit om ons Here, ons verlosser, ons trooster, sy naam ontwil, Jesus Christus. Amen. Geliefdes, kom ons antwoord nou op die woordverkondiging deur saam te sing uit Psalm 107 en daarna gaan ons die seën van die Here ontvang.
die genade van ons Here Jesus Christus en die liefde van God ons Vader en die werking van die Heilige Gees sal by julle elkeen wees en bly. Amen.